Vicki-Leigh. Op die 23ste April het ek 'n saam geneem na troue. Daai selfde aand het 3 verskillende mense ons gevra wanneer trou ons. Dit is vandag. Daai aand het ek 'n koneksie met jou ervaar wat ek nog nooit in my lewe ervaar het nie. Ons siele het met mekaar gesels, ons ritmes het met mekaar gesels en ek nog nooit so iets in my lewe ervaar nie. Die 10de Mei het ek Werner vertel, jy is die trouweek, die vrou wie ek gaan trou. Hy het my gevra vir 'n vrou seat. Wow. Dis is nou vandag. Ek kon nie aan genoeg beloftes dink wat ek jou kan beloof nie. Ek wil jou graag die wêreld, die universe, alles beloof. En toe ek 'n bietjie diepte en gedagte daarin gee, toe sien ek dit nie as beloftes nie, maar ek sien dit as voorregte. Ek het die voorreg om jou vandag my vrou te noem. Ek het die voorreg om 'n lewe vol glimlag met jou te deel. Ek het die voorreg om hartseer en ongeluk saam met jou te deel en deur dit te werk. Ek het die voorreg om 'n gesin eendag saam met jou te kan begin. En ek het die voorreg om liefde met jou te ervaar met elke hartklop in my siel. Wat ek wel vir jou kan beloof, is dat ek voor jou sal staan en alles binne my vermoë sal doen om jou te beskerm teen die lelike in die lewe. Dat ek langs jou sal staan en saam met jou sal werk deur die goed, die sleg, die maklik en die moeilik. En dat ek agter jou sal staan en jou sal ondersteun met alles wat in die lewe aanpak. En laastens, beloof ek, eendag wanneer ons kinders kry, sal ek die streng pa wees sodat jy die cool ma kan wees. Ek het jou lief met my hele hart en siel en sal altyd hê.